Goeiedag en welkom. Ek is Jolande Martens en saam met my is hoofuitvoerende beampte by RIG Adviesdienste Willem Lategan. Familiebesigheidsbeplanning is krities belangrik, Willem. Waar begin 'n mens? Ja, Jolande, dit is 'n veld waarin ons as besigheid by RIG Adviesdienste toenemend spesialiseer. En ons het 'n proses begin ontwikkel binne die besigheid wat internasionale beste praktyke volg van parallelle beplanning. Waar ons kyk na belangrike besigheidselemente in die familiebesigheidsproses, maar ook na belangrike familieelemente. So ons het 'n bietjie 'n langer video hieroor waarna mense kan gaan kyk as hulle meer hieroor wil leer. En dan kan hulle ons uiteraard ook gerus kontak. Dis maklik om vir Willem en sy span in die hande te kry. RIG.ac, maak gerus vandag nog kontak. Hoe gaan dit met jou geldsaake? En met jou, jy sien, in die soeke na wins vergeet jy soms om jou beleggings met jou waardes te belyn. En dis wanneer dinge begin skeefloop. So, het jou beleggingsportefeulje waarde en ook waardes, RIG Adviesdienste. Sorg dat jou beleggings by jou pas, sodat jy trots kan wees op elke maatskappy waarin jy belê. Hoe jy geld maak, maak saak. Belyn jou beleggings met jou waardes. Kry jou finansies op koers met 'n persoonlike padkaart na ware welvaart. RIG, wysheid vir ware welvaart.